ek moes nou in die haas my omgewing verander waar ek video's opneem. Want daar waar ek gewoonlik video's opneem, het nie vandag uitgewerk nie. En dit is juist die vraag wat ek vandag vir jou wil vra. Wat maak jy as dinge nie vir jou uitwerk nie? Wat maak jy as dit wat jy beplan het, of dit wat jy weggesit het, of voor gespaar het, nie meer daar is nie? Misschien gaan het nou goed met jou, maar allemaal van ons kom op een of ander tyd voor een challenge, van een uitdaging. Misschien is het juist een tyd waar jy dalk jou werk verloor het, of een dokter het een verslag kom gee dat daar geen hoop is nie, of jou bankrekeninge werk nie uit nie, jou familie val uit mekaar uit, en so kan een mens aangaan. Ek wil vir jou een bekende gedeelte lees in HABAKUK 3 vers 17 tot 19, wat sê, al sou die vye boom nie bot nie, en daar geen duive aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes mislik en die lande geen oes lewe nie, al sou daar geen kleinvee in die kampe meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtan sal ek in die Heere hebel, sal ek juig in God, my redder. Die Heere my God, geef vir my krag, hy maak my voete, soos die van een ribbok, op hoë plekke, laat hy my veilig loop. Mooi gedeelte, bekende gedeelte, maar is dit waarvoor ons altyd leef? Is die uitkomst daarvan, dat God ons krag is? Want jy sien, ons leef met hierdie gevreesde woorde. Wat as? Wat as Eskom collapse? Wat as as jy bank is soos OC allemaal toemaak? Wat as my werkgewer na my toe kom en ook vir my sê, daar is nie meer my werk vir my nie? Wat as die dokter na my toe kom en sê, daar is net soveel maande oor om te leef? En so leef ons met hierdie wat as in ons lewens, en dit bring negativiteit en bekommernisse, en dit laai net meer en meer op in ons lewens. Ja, dit beteken nie dat jy nie vra mag vra nie, dit beteken nie dat jy 'n toekoms moet hê nie. Maar as ons onsself die hele tyd omring met negativiteit, gaan ons nooit uitkom by dit uit wat God vir ons voor bestem het en wat hy graag in ons lewens wil deponeer nie. Te veel mense hou hulself gevange met sulke wat as scenario's wat heeltyd afspeel in hulle koppe. Gebeur dit dalk met jou ook, dan is hier een feit waarmee jy moet rekening hou. Hoe meer jy met sulke negatiewe scenario's werk, hoe meer wenkomme en negativiteit in jou lewe. En dit is waar ons die sommetjies moet maak om te sê, gaan ek toelaat dat negativiteit my lewe oorheers, of gaan ek, ja natuurlik mens moet realisties wees, maar of gaan ek toelaat dat dit wat God vir my in store het, die wenner sal wees in my lewe. Nee, dit beteken nie dat jy ewesklik immuun is teen moeilikheid nie. Dat wanneer jy nou God glo en God innooi en bid en dat daar nooit moeilikheid sal wees nie. Want almal van ons kom voor challenges op een of ander tyd. Maar ons moet weet waar vandaan ons krag kom. Dat ons krag nie uit onsself uit kan kom nie, want ons is beperk. Ons het nie, besit nie alles om ons baie keer die moeilikhede en probleme te bring nie. Maar een ding moet ons weet, dat ons word nie passief uitgelewe aan die lewe nie, maar word blootgestel aan die Here se krag en wysheid wat in ons lewens geopenbaar kan word. En dit is waarna toe ons gedierig deur moet hinke, dit is waarna toe ons moet gedierig deur moet na streef,
wanneer ons deur challenges gaan, wanneer die lewe moeilik raak, wanneer ons slegte reports kry, wanneer dinge nie uitwerk nie, want dinge werk nie altyd uit nie, moet ons weet die Here se krag is daar. Dis nie 'n klisjé nie, dis 'n werklikheid. En ons moet dit glo, en ons moet dit leef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat die krag en die wysheid vir ons daar is. Dankie Here, dat U vir ons geroep het, as mense om in hierdie lewe met al sy challenges te kan leef. Maar soos 'n riphok, hoe kan gaan, omdat ons die krag van God in ons lewens het. Bid ek vir elkeen, wat vandag die challenges gaan, dat die met hulle sal wees. In Jesus naam. Amen.